Prys die naam van die Here. Baie welkom aan elkeen wat hier is vanmôre, elke besoeker en elke een. Ek glo nie eintlik daar is so iets soos besoekers nie, want ons is deel van die liggaam van Jesus Christus. Ons is boeties en sissies in die Here. Van ons het ons mekaar al net lanklaas gesien, maar vir elke ene baie welkom hier vanmôre. Mag jy vanmôre iets uit die hand van die Here ontvang. As jy gekom het om na my te luister, gaan jy teleurgesteld wees, want ek's niks. Maar ek behoort aan iemand. Sy naam is Jesus. Ag, geef hom 'n lekker hande klap. Sy naam is Jesus. Prys die naam van die Here. Ek wil môre met die ernstig praat oor iets wat die Here op my hart gelê het. En as jy dit nou nog nie kan agterkom in die dinge wat om ons aangaan en in die toestand van hierdie wêreld nie, is die tyd besig om baie vinnig uit te loop. As jy dit nie kan sien hoe die mense om jou verander, positief of negatief nie. As jy nie kan sien hoe die dinge en ek wil nie vanmôre maar van lankal af sê hulle dat Jesus gaan kom en hy het nog nie gekom nie. Maar die woord van die Here sê dat hy is lankmoedig en hy wil nie hê dat iemand moet verlore gaan nie. En ek glo dis die enigste rede hoekom hy nog nie gekom het nie, is omdat hy lankmoedig is. Want as hy dalk al moes gekom het, was baie van ons wat vanmôre hier sit in die moeilikheid gewees. God is lankmoedig en hy wil nie hê dat iemand moet verlore gaan nie. Maar daar kom 'n dag en 'n uur en 'n tyd wat geen mens weet nie, wanneer God die Vader vir sy seun gaan sê dis tyd. En niemand ken die dag of die uur nie, maar hy sê as julle al hierdie dinge sien gebeur, dan weet julle. So ons weet dat sy koms is naby, maar ongeag of van die Here vandag gaan kom en of hy nog oor 10 jaar gaan kom, weet ek ook nie of ek nog môre hier gaan wees. Kan ek het in hierdie week so verbaas gewees oor pastoorsvriende wat ek gehad het en hulle het nuwe journeys begin in hulle lewe en in hulle bediening en nuwe goeders reg gekry en ek dog net wow, Here, ek is half jaloers op dit. En 2 dae terug is een van hulle oorlede of huis toe, na Jesus toe. Maar nie hy of ons of iemand wat hom geken het gedink dit gaan gebeur nie. Want ons leef asof ons baie tyd het. En ek wil vanmôre met jou praat oor dinge wat God wil hê ons moet uitsorteer. Nie net omdat die tyd min is nie, maar omdat dit sy hart is. En ek wil met die saam lees uit die woord van die Here uit 'n hele paar gedeeltes uit, sodat ek nie net 'n skrifgie uit konteks sal vat en dit my opinie is nie, maar dat die woord van self sal spreek. En ek vra dat jy my geduldig sal wees terwyl ek deur hierdie skrifte lees. Johannes 13 vers 14 tot 16 sê vir ons, as ek dan die Here en die Meester julle voete gewas het, is julle ook verplig om mekaar se voete te was. Nie as jy lus het nie. Want ek het julle 'n voorbeeld gegee om net soos ek aan julle gedoen het, ook so te doen. Hierdie is 'n baie belangrike skrif, dat Jesus was vir ons 'n voorbeeld van wat hy verwag ek moet doen. Daar is niemand anders na wie ek moet kyk as 'n voorbeeld vir my verhouding en vir my lewe as na Jesus nie. Ek kan nie na 'n pastoor kyk en sê ek wil meer soos Jesus wees as ek nou. Jesus is die ultimate voorbeeld van hoe my lewe moet wees en van wat hy wil hê ek moet doen en nie net teenoor goeie mense nie. Jesus was die voete van sy disippels waarvan hy weet van hulle gaan hulle rug op hom draai. Hy was die voete van sy disippels terwyl hy weet een van hulle gaan hy uitverkoop. So hy het nie hulle voete gewas en gedink hulle is almal engeltjies nie.
Hy het geweet, hulle gaan my ontken, hulle gaan my uitverkoop, maar ek is lief vir hulle. En hierdie skrif, hy sê, ek het vir julle 'n voorbeeld gegee, om net so te doen, soos ek ook gedoen het. Voorwaar ek sê vir julle, 'n diensknegt is nie groter as sy heer nie, en 'n gesant is ook nie groter as die een wat hom gestuur het nie. Lukas 6 vanaf vers 31 tot 38. Lukas 6 vanaf vers 31 tot 38. En soos julle wil hê dat die mense aan julle moet doen, so moet julle ook aan hulle doen. En as julle die lief het wat vir julle lief het, watter dank het julle? Want die sondaars het ook die lief wat hulle lief het. En as jy goed doen aan die wat aan jou goed doen, watter dank het jy? Want die sondaars doen ook presies dieselfde. En as julle leen aan die wie julle hoop om terug te ontvang, watter dank het julle? Want die sondaars leen ook aan die sondaars om net soveel terug te ontvang. Maar julle moet julle vyande lief hê en goed doen en leen sonder om iets terug te verwag. En julle loon sal groot wees en julle sal kinders van die Allerhoogste wees, want hy self is goedentierend oor die ondankbares en die slegtes. Wees dan barmhartig soos wat julle Vader ook barmhartig is. En julle moet nie oordeel nie, dan sal julle nooit geoordeel word nie, en julle moet nie veroordeel nie, dan sal julle nooit veroordeel word nie. Spreek vry en julle sal vrygespreek word. Gee en aan julle sal gegee word, en 'n goeie maat wat ingedruk en geskit en oorlopend is, sal hulle in julle skoot gee, want wat met dieselfde maat waarmee jy meet, sal weer vir julle gemeet word. Dan die laaste gedeelte uit Matteus 18 vers 21 tot 35. Matteus 18 vanaf vers 21 tot 35. Nou as jy nou al klaar vies is en ek het nog net die Bybel gelees, dan moet jy weet God wil vandag vir jou vry maak. Toe kom Petrus na hom en sê, Here, hoe dikwels sal my broer teen my sondig en ek hom vergewe? Tot 7 maal toe? Jesus antwoord hom en ek sê vir jou nie net tot 7 maal toe nie, maar tot 70 toe. Daarom word die koninkryk van die hemele vergelyk met 'n sekere koning wat met sy diensknegt wou afreken. En toe hy begin afreken, word daar een na hom gebring wat 'n 10.000 talent skuldig was. En omdat hy nie kon betaal nie, gee sy heer bevel dat hy verkoop moet word, en sy vrou en sy kinders en alles wat hy het, en dat betaal moet word. Toe val die diensknegt neer en buig voor hom en sê, Here, wees langmoedig met my en ek sal u alles betaal. En die heer van daardie diensknegt het innig jammer vir hom gevoel en hom losgelaat en hom die skuld kwytgeskeld. Maar toe daardie diensknegt uitgaan en een van sy medediensknegte vind wat hom 100 penning skuldig was, het hy hom aan die keel gegryp en gesê, betaal my wat jy skuld. Sy medediensknegt val toe voor sy voete neer en smeek hom en sê, wees langmoedig met my en ek sal jou alles betaal. En hy wou nie, maar het gegaan en hom in die gevangenis gewerp totdat hy die skuld sou betaal het. En toe die medediensknegt sien wat gebeur het, was hulle baie bedroef en hulle het gegaan en na hulle heer meegedeel alles wat gebeur het. Daarop roep sy heer vir hom en sê vir hom, jou slegte diensknegt, en al die skuld het ek jou kwytgeskeld. Omdat jy gesmeek het, moes jy nie jou medediensknegt ook barmhartig wees soos wat ek jou barmhartig gewees het nie.
En sy Heer het hom in die toren oorgegee aan die pynigers, sodat hy sou betaal alles wat hy hom skuldig was. So sal ook my hemelse Vader aan julle doen, as julle nie elkeen sy broer van sy ongeregte oortredinge vergewe nie. So dit is God se woord. Ons is in 'n tydperk waar die woord van die Here sê in die laaste dae sal die liefde van die meeste mense verkoel. Mense sal 'n gedaante van godsaligheid hê, maar hulle sal die krag daarvan verloon het. Mense wat liefhebbers van genot is, maar nie van God is nie. En baie mense gaan sê hulle het 'n gedaante van godsaligheid. Ag, ons ken die Here, ons is lief vir die Here al, maar aan die vrug wat ek dra, sê die woord van die Here, gaan ek geken word. En ons is in 'n tydperk waar as daar net 'n verskil is, veral in die kerkewêreld, as daar net 'n verskil is oor iets in die woord, dan sien jy alles behalwe Jesus in die comments. Jy sien haat, jy sien kwaad, jy sien self-righteousness, jy sien hierdie gedragte, en dan vra ek my self vraag, Here, as die kerk in hierdie toestand is, waar daar nie genade is nie, waar daar nie barmhartigheid is nie, waar daar nie vergifnis is nie, waar daar nie langmoedigheid is nie, waar daar nie die liefde van die Here wat alles bedek, alles hoop, alles verdra, as dit nie sigbaar is in kinders van die Here nie, hoe gaan die wêreld verander word? En ek kan baie maklik 10 redes gee hoekom ek die geregverdig is om op te tree soos wat ek optree en voel soos wat ek opvoel. Maar ons vergeet een baie belangrike ding, dat God het aan my en jou genade bewys. Ek verdien die dood. Dit is wat die woord daar so sê. Ek is in die moeilikheid gewees by God, weens my oortredinge en my ongeregtighede. En selfs nadat ek my hart vir God gegee het, maak ek nog steeds foute. Verdien ek nog eintlik steeds die dood? Verdien ek nog steeds eintlik die hel? Ek luister na 'n ander pastoor, hy sê ek het dit nou die dag reg gekry om vir 8 ure nie te sondig nie. Hy sê, en toe moes ek wakker word. Toe moes ek opstaan. Party ouens sondig tot in hulle slaap. Allerhande snaakse drome. Seker nou nie hier in Leidenburg nie. Maar kind van die Here, ons besef nie wat se genade het God aan my en jou bewys. Elke sekonde van my lewe is ek afhanklik van vergifnis, van genade en goed. En baie keer het ek mooi bedoelings, maar ek maak droog. Daar's kere wat ek so sleg voel om na God toe te gaan omdat ek droog gemaak het, en dan kom die Here en hy vergewe my. Nou ons moet onthou, God sal nooit verwag dat die mens by 'n standaard moet hou wat nie 'n goddelike wet is waarby hy staan nie. As God van my verwag om 70 maal 7 keer te moet vergewe, dan is dit iets wat hy self doen. God gaan nooit iets sê wat nie uit die troonkamers van God uitgebore is. Nou kyk, jy moet droog maak om 70 maal 7 keer 'n dag droog te maak. Jy gaan moet uithaal en wys. Maar God sê dit vir ons, daar's 'n geheim daarin oor berou. Berou is 'n groot geheim van hierdie vergifnis. Baie ja, die Here gaan my vergewe en ek doen net wat ek wil en nee, jy God ken ook die hart. Maar waaroor ek wil praat is vanmôre dat as God aan my en jou soveel genade en vergifnis en langmoedigheid en barmhartigheid bewys het, verwag God van my dat net soos wat hy aan my doen elke dag, ek presies dieselfde moet doen aan almal wat dit ook nie verdien nie. Nie net die wat my kan teruglief het nie, nie die wat ek van hou nie, nie die wat op my friendlist is nie, selfs daai een wat jy geblok het. Nou ek wil dit duidelik maak, om die liefde van Jesus uit te leef, is nie 'n vleeslike liefde nie.
Daar's 'n verskil tussen vleeslike liefde en die liefde van die Gees van God wat in my is. So dit beteken nie, my pa het altyd sê, jy hoef nie van, jy hoef nie vir almal lief te wees, jy moet, maar jy moet hulle like, jy moet hulle dan kan vriendelik behandel. En ek gee genade vir baie mense, maar dis nie te sê ek nooi hulle uit altyd om in my huis in te kom. Verstaan dit baie mooi. Vergifnis, vryspraak, die liefde van die Here beteken nie altyd I need to be in my personal space. Maar sekere keer waar jy maak behandel hulle met liefde. Ek gee, but I don't allow them in personal space. Jy moet dit baie mooi verstaan. Jesus het baie aangevong vir 'n ander weg, hy sê, wyk agter my Satan. Maar hy het nog steeds vir hulle gesterf op die kruis van Golgotha. Maar ek wil vanmôre met jou praat, kind van die Here, dat ek en jy laat toe dat die vyand bitterheid, onvergewensgesindheid, negativiteit in ons binnekant kweek en ons loop met hierdie goedes in ons binnekant en ek kan nie verstaan, hoekom kan ek nie loskom nie, hoekom kry ek nie die vrede van die Here nie, maar daar is 'n geestelike wet waar God sê die maat waarmee ek en jy gaan meet, is dit wat vir my gaan gemeet word, en as ek wil vryspraak hê, moet ek vryspraak gee. Ek wil vandag vir jou sê, daar's goddelike wette wat afhang van die goddelike reëls wat daar in die hemel. Hy sê as jy wil barmhartigheid hê, moet jy kan barmhartigheid gee. As jy nie veroordeel word nie, moet jy nie veroordeel nie. As jy nie beoordeel wil word nie, moet jy nie beoordeel nie. As jy wil liefde hê, moet jy liefde gee. As jy wil vrygespreek word, moet jy kan vryspreek. En daar gaan 'n dag en 'n uur kom waar ek voor God gaan staan. Ek het dit nou, ek dink laasweek of voor dit ook gesê, dat God het nie 'n maatband nie. Hy vat jou maatband, en hy vat my maatband. Want hy sê die maat waarmee jy meet, gaan vir jou gemeet word. En as ek kom by God en ek het barmhartigheid nodig, of ek het vergifnis nodig, of ek het vryspraak nodig, en God sê vir my, Jaco, ek verstaan jy wil dit hê en ek wil dit baie graag vir jou gee, maar gee vir my jou maatband van vergifnis. Dat ek net kan sien hoeveel genade het jy vir die een gehad wat dit nie verdien. Nee, maar Here, hierdie maatband, vat hierdie ene. Wat ek vir hierdie ou wat ek like. Ek het hom vir hulle. Sê nee, ek soek nie daai maatband nie. Soek nie die maatband van die ou wat vir jou terug kan gee nie. Ek soek die maatband van die een wat jou te nagekom het. Jy sien, man, ons wil onsself baie vinnig op die oog, maar ek doen baie goed vir baie mense. Nee, God soek nie daai ene nie. God soek die maatband waarin ek genade gegee het aan mense wat dit nie verdien het in my lewe nie. Waarin ek liefde gegee het aan mense wat my seer gemaak het. Dis moeilik om vir iemand lief te kan wees wat my bitter seer gemaak het. Maar dis waar die geheim lê, dis nie my vleeslike liefde nie. My vleeslike liefde sluit baie emosies in. Maar goddelike liefde, woord van die Here sê dat die liefde van God is in my hart uitgestort deur die Gees van God wat in my is. Goddelike liefde staan nie met ongeregtigheid en sê dit gee nie goedkeuring aan wat verkeerd gedoen is nie. Maar al het jy my seer gemaak, sal ek jou kwaad nie toereken nie. En nou het ek twee dinge wat in my kan plaasvind terwyl ek besig is om mense te seën wat my seer maak. Aan die een kant seën ek hulle, maar aan die ander kant voel ek het hulle nie geseën nie. Ek weet nie of jy dit al gevoel, ek het al vir mense gesê, ag man, ek vergewe julle die binnekant sê ek wil jou nek omdraai. Die een kant voel jy, ek het al gebid, Here gee my net so 'n bietjie verlof van hierdie geestelike goed, ek moet net my sê gaan sê. Net so 'n bietjie verlof, 5 minute verlof sal genoeg wees. Net hulle vertel waar Dawid die wortels begrawe het, net daai eie ek wat wil deurkom. Maar die woord van die Here sê dat die vlees is teen die gees en die gees is teen die vlees. Dit wat in die vlees is, wil hom nie onderwerp aan God nie. Daarom kan ek iemand nou vergewe deur die Gees van God, 'n geestelike keuse maak, maar vleeslik voel ek nog, Here, ek het nie lus om hulle te vergewe nie.
Nou het ek 'n stryd in my wese wat aan die gang is, waar my vleesmens sê, nee, ek wil nie hulle vergewe nie, maar die Gees van God in my sê, jy moet hulle vergewe, en dan maak ek 'n keuse om nie deur die vlees gelei te word in hierdie dinge nie, maar deur die Gees van God gelei te word, en dan sê ek, okay, Here, ek kan nie my vleesmens vertrou met geestelike goed nie. Luister dit nou baie mooi wat ek sê, moenie jou vlees vertrou met geestelike goed nie. Jy gaan in die moeilikheid kom. Vertrou die Gees van God om die werke van die vlees dood te maak. Met ander woorde, ek kan vergewe en nog steeds voel ek het nie vergewe nie. Ek het al mense vergewe, en dan kom jy van jou, ja, maar as jy hulle weer sien, dan kom hierdie emosies op. Maar tog jy het hulle vergewe, hoekom voel jy nou nog so? Because I choose to walk with the Spirit of God, and I will declare forgiveness. En ek gaan nie toelaat dat die vleesmens oorval, dan vra ek nou net die Here, help my met die seer wat ek het. Help my met die vleesmens, sodat hy nie gaan uitkom nie. En ek is, jy kan vergewe en nog steeds stikkend wees. Jy kan vergewe en nog steeds uit mekaar uit wil val in jou binnekant, maar dit is jou emosionele mens, is jou sielste mens. Maar omdat jy dan gehoorsaam is aan die stem van God, om deur die Gees van God gelei te word, en sê, Here, dit wat God aan my gedoen het, wil ek aan ander doen. Die genade wat God vir my gegee het, wat dit nie verdien het nie, wil ek ook aan hulle gee, wat dit nie verdien het. I want to give grace. Dis moeilik. Maar ek en jy moet kies, wil ek deur die vlees gelei word, of wil ek deur die Gees van God gelei word? En ek kan vir jou sê, ek het al die les geleer, wanneer my vlees vinniger is as my gees. Dit gebeur baie keer. Jy jouself kry, jou vrou keer nog, dan is jy al klaar daar uit. Dan sê jy goed wat jy nie wou sê nie, jy doen goed, en dan voel jy soos 'n aap na die tyd. En dan moet jy in elk geval weer teruggaan en gaan regmaak. Dan moet jy nou 2 keer gaan regmaak. So pas op ook maar, weet, hierdie vleesmense is baie keer haastig. Vra my, ek weet. Maar dan is daar ander kere wanneer jy leer om deur die Gees van God gelei te word, waar jy vir die Here vra, Here, gee my nou net kalmte. En dan kry jy ewe skielik kalmte, en in steede daarvan om kwaai te wees, is jy vriendelik. Maar jou binnekant voel nog steeds in 2 geskeur. It's because I make a choice. En dit is hoekom dit vir ons baie keer moeilik is om vir ons vyande lief te wees. Want ons sleep ons emosionele toestand by die geestelike goed in. En ek moet leer om onderskeid te kan tref tussen, gaan ek deur die Gees van God gelei word en 'n geestelike opdrag uitvoer en vergifnis wys, en ek gaan nie toelaat dat my emosies hier inmeng nie. Want as ek het al emosioneel gebid, al baie keer. En al wat dit gebeur is, jy kry jouself so jammer in daai gebed, as jy daar klaar gehuil en dan glo jy nie eens, weet nie eens of die Here dit vir jou wil doen nie. Kry jouself so jammer, jy huil jou oë uit voor die Here. En dan kom jy nader en sê, ek weet nie eens of die Here my hoor nie. Emosionele gebede, en dit behaag nie God nie. Wat wil God wil hê? Sê, Here, ek weet dalk nie nou wat om te bid nie, want ek val uit mekaar uit, maar dankie dat ek na U toe kan kom en sê, hier is ek. Help my net. Ek weet nie eers hoe om te vra nie, en hoe om te bid nie, maar dankie dat ek by U kan kom en sê, Here, en dan gaan die Here sê, okay, het jy alles gedoen wat ek gevra jy moet doen? Here, ek het hulle vergewe, dit was moeilik. Ek het hulle vrygespreek, dit was moeilik. En dan moet ek vir hulle liefde gee. Hoe doen ek dit, Here? Hoe bewys ek die liefde van God aan iemand wat my sê? Romeine sê op 'n plek, hy sê, seën en moenie vervloek nie. Hy sê daar so ver dit van jou afhang, leef in vrede met alle mense saam. Nou dit is wat baie moeilik is, nie almal is altyd versoenlik nie. Nie almal wil altyd jou vergifnis hê nie. Nie almal wil altyd die vrede hê nie. Hulle like om trouble. Hulle like to suffer. Like it, soek het.
hou van konflik. Dus op die ouens weet, as jy nie konflik het nie, is sal fout by hulle. Op die ouens, dan moet net, like net trouwens. So party ouens is net onversoenlik. In die woord van die Here praat van mense wat onversoenlik is. Maar hy sê, so ver dit van jou af, leef in vrede met ander. Met ander woorde, ek kan vandag na Piet toe kom en vir Piet sê, Piet, ek voel sleg oor wat gebeur het tussen ons, ek vergewe jou. En dan sê Piet vir my, ek wil niks met jou uit te waai nie. Vat jou vergifnis en gaan. So Piet wil nie. Wat het ek doen? So ver dit van my afhang, het ek gedoen wat God wil hê en ek het vrede. Ek sal hom bly seën, sal nie vervloek nie. Ek sal bly vir hom bid en ek sal bly aan hom goed doen. Of hy dit wil hê of nie, dit is fyn. Vir hom 'n brood vat, as hy die ding los om te mif, dan sit sy saak. Maar ek sal goed doen. Dan sê hy daar, moenie julle wreek nie, geliefdes, maar gee plek vir die toorn van die Here, want daar staan geskrywe, aan my kom die wraak toe, ek sal vergelde. Nou dit is net hier waar ons baie keer 'n fout maak in ons lewe. Want ons like om te sê, die wiel sal draai. Dat God sal hulle in die hande kry. Hoekom? Want daar staan, my kom die wraak toe, God sal hulle, dis hartspraak. Dis die kwaad toereken. Die oomblik wanneer ek daai maatband uithaal, Here gee vir hulle wat hulle toekom. Moet ek kry wat my toekom. Die oomblik wanneer ek die maatband uithaal van die wiel sal draai, of God sal hulle in die hande kry, dan moet die wiel vir my ook draai. En dan moet ek ook kry wat ek afgemeet. So wees baie versigtig. Ek weet God sal, ek weet wat jy saai, gaan jy, ek weet dit, maar wat God sê, seën en moenie vervloek nie. So net wat jy gaan saai, gaan jy terugkry. Dan gaan hy verder, hy sê, as jou vyand dan honger het, geef hom iets om te eet, en as hy dors het, geef hom iets om te drink. Want sodoende sal jy vurige kole op sy hoof hoop. Moenie jou deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. En waarom praat ek vanmôre oor hierdie dinge? Want daar kom 'n dag en 'n uur wat ek voor God gaan staan, en ek besef nie dat dit wat ek nou doen, ewigheid implikasies in my lewe het nie. Hy sê, want as jy vrygespreek wil word, moet jy vryspreek. As jy nie veroordeel wil word nie, moet jy nie veroordeel nie. Hy sê die maat waarmee jy, as jy prop dit, jy sal dit met rente terugkry. Jy besef dit nie vanmôre nie. Maar kind van die Here, my pa het so mooi gestel die dag. Hy sê, my kind, niemand in hierdie wêreld is die moeite werd dat jy die hemel moet mis. Hier is nie een mens in hierdie wêreld wat so oulik is dat ek die hemel voel mis vir hulle nie. Omdat ek vies is vir hulle. Omdat ek kwaad is vir hulle. Omdat hulle my seer gemaak het nie. Nou wil ek alles mis wat God vir my wil gee as gevolg van mense. Wat moet ek dan doen? Jy gee vir hulle Jesus. Hy sê, verniet het julle dit ontvang, verniet moet jy dit weggee. Jou vergifnis het jy verniet ontvang, verniet moet jy dit weggee. Barmhartigheid, verniet het jy dit ontvang, verniet moet jy dit weggee. Genade, verniet het jy dit ontvang, verniet moet jy dit weggee. Ek wil vanmôre vir jou sê, en dit wat God aan my gegee het, gaan ek voor God mee staan, voor hom gaan staan. Wat het ek met God se genade gedoen in my lewe? Ja, maar pastoor, jy verstaan nie hierdie mense nie, weet jy. Nee, hy vra God net goddelike dinge, daar's moves wat God wil hê jy moet maak. So ek kan my onttrek van sekere mense, maar ek kan nog steeds van hulle goed doen. Ek het mense wat ek my van onttrek het in my lewe. Maar dit beteken nie as ek naby hulle kom, ek doen nie goed aan hulle nie, ek is nie vriendelik met hulle nie, ek is nie lief vir hulle nie, ek seën hulle nie, ek bid nie vir hulle, ek doen alles. Maar dit beteken nie ek gaan vir my kamer in my huis gee nie. Maar as hy op die straat is en hy het nêrens om te gaan en
en God sê vir my om iets te doen, sal ek dit doen. Maar gaan rarig ook nie die ingesmokkelde broeder by my laat kom bly nie, Wikus. Woord van die Here sê, daar is ingesmokkelde broeders ook. Daar is sekere mense wat God sê, van hierdie tipe mense moet julle al wegbly. Maar hy sê nie, jy moet nie vir hulle Jesus wys nie. Het is moeilik om te verstaan, maar dis hoekom ek die leiding van die Heilige Gees nodig het in elke situasie om vir God te vra, wat moet ek hier maak? Terwyl ek Jesus wys. Party ouens het 'n sweep nodig en tafels wat omgegooi moet word. Die mense het 'n harde woord nodig, maar in liefde. Ja, en persoon, jy kan nie hard in die woord van die Here sê vir ons op 'n plek, ek dink is in Timoteus, waar hy sê, vermanende straf met alle langmoedigheid en lering en al. So ouens wil nie bestraf word nie, wil ook nie vermaan word nie, maar ons soek die lering en die liefde. God sê in sy woord, dat hy tugtig hulle wat hy lief het. En elke seun wat sonder tugtiging is nie 'n egte seun of dogter nie. Besef u dit vandag, so ek mag nog steeds tugtig, sê nie met die oor afkap nie. Paulus, hulle gryp die swaard en kap oor, dis nie wat God sê, vat die woord en kap oor af links en regs. Dis die ding wat ons like om te doen. Dit is snaaks hoe ouens die woord ken, wanneer hulle iemand anders moet aanval. Maar as die duiwel hulle aanval, dan het hulle nie inskrif nie. Seker nou nie in hulle woord nie. Jy sê, maar ouens is Bybelkenners, as iemand net my te nakom, kyk, dan is ek 'n Bybelkenner, ek kan skrifte vir jou uithaal. Maar as die duiwel my aanval, pastoor, die duiwel, nou weer los. Vergeet jy al die skrifte, hoekom? Jy kan die skrif uit jou kop uit ken. As dit nie deur die Gees van God lewendig gemaak word nie, gaan dit niks beteken nie. Ek wil vanmôre met jou vir jou vra, hoe lyk dit wat jy by mekaar gemaak het in die ewigheid? Hierdie maat waarmee jy gemeet het, hoe lyk dit? Wat het jy vir jou by mekaar gemaak? Want God praat daar in sy woord, dat dit vir my loon inhou. Dit het vir my ewigheid, hierdie is nie net om hier genade te, daar gaan 'n dag en 'n uur kom, wanneer ek voor God gaan staan, en ek al die genade nodig gaan hê, wat ek kan kry. Daar gaan 'n dag en 'n uur kom, wanneer ek voor God gaan staan, nie as pastoor, maar as Jaco Duisel. En God na my lewe gaan kyk. En ek wil kan sê, Here, maar ek is so lief vir almal daar in die kerk. Ek sê nie, ek kyk nie daarna nie, dit moes daar wees. Wat het jy daar in die straat gedoen? Wat het jy daar in die kampy gedoen? Wat het jy by daai plek gedoen? Het is maklik om vir julle lief te wees, en julle is lief vir my. Hoop so. Maar dit is moeilik om vir iemand lief te wees, wat jou afbreek, en jou afkraak, en jou sleg sê, en sonder rede. As ek eendag voor God staan, wil ek nie dat iemand ooit kan sê, hulle het nie Jesus gesien in my lewe nie. Nie in die kerk as pastoor nie. Kon nooit hê dat my vrou, my kinders, ek preek eendag 'n awesome preek. My vrou was nie daai Sondag in die kerk nie. En jy kry baie keer gee die Here vir jou woord, maar dan sê jy sommer self op. So, dit was nou 'n woord daai. Here gee vir my 'n awesome woord, en ek bedien daai Sondag my hart uit. En dit het daaroor gegaan, as jy wil weet of jy 'n goeie kind van God is, dan vra jou vrou en jou kinders of jou man by die huis, wat dink hulle van jou? Dan moet jy vra die pastoor en die kerkraad of die jeuggroep by wie jy betrokke is, en nie vra hulle nie.
As jy wil weet wat jy raak as kind van die Here, gaan vra die mense in jou huis. Hulle sien jou elke dag. En ek bedien daai woord en ek dog toe, so awesome woord, maar Jessie was nie daai Sondag in die kerk nie. Daai week, toe kom die vlees van Jakobietjie uit. En Jessie kom, en ek dink dit was teen die Dinsdag. Sy sê vir my, jy nie jou nikke los nie. Ek kan nie meer met jou uithou nie. Iets in daai hart. En toe sy dit sê, toe sit soos 'n vuishou in die wind. En die Here vat my so. Wat het jy so nog gepraat? As jy wil weet, vat jy raak, of vat jy mis, hoor wat sê jou huis nie. En sy was nie verkeerd nie, ek was vol nikke. Plein en so, ek was vol nikke. En daar vat die Here my en hy sê, jy het bietjie werk nodig, Boeta. Jy het werk nodig. En meer as dit, as jy stil staan voor God, dan weet jy, Here, is nie so oulik as ek graag wil hê almal moet dink ek is nie. Want ek het werk nodig. En ek wil vanmôre vir jou vra, wil jy nie God toelaat in jou lewe, sodat jy soos hy kan wees nie. Dit gaan nie maklik wees nie, maar jy kan nie toelaat dat jy hierdie las van onvergifnis, hierdie las van bitterheid, hierdie las van negativiteit dra nie. Here, maar dit is moeilik. Ek wil alweer vir jou sê, die Jesus sê vir jou, okay, draai dit 70 maal 7 keer 'n dag vir miljoene. Nie biljoene. 70 maal 7 keer is God bereid om biljoene elke dag te vergewe. Wat hom faal, wat hom teleurstel. Hoeveel keer kom jy met goeie bedoelings om God te dien en dan faal jy hom? Hoeveel keer maak jy sy hart seer? En hy sê ek 70 maal 7 keer, biljoene mense oor hierdie aarde wat my seer maak. Is ek bereid om te vergewe? En jy wil nie eers een vergewe wat jou seer maak. Jy het die woord gebring soos die Here op my hart gelê het. Dalk is jy een van die wat dit al reg gekry het, wat vanmôre voor die Here kan staan en sê, okay, Here, ek is so right. Maar die Here weet, ek het nog werk nodig. Baie keer is dit nie doelbewuste negativiteit nie, dit vat net een taxi by 'n stopstraat wat se lig nie werk nie en dit pothou. Om iets uit te bring wat deur 'n generasie gegee is. En ons sit met haat oor 'n generasie. Oor nie blankes, oor ander mense. Nou gaan ek praat nie politiek nie. Die Here sê dat hierdie evangelie moet verkondig word aan alle volke, nasies en tale. En ons wil hê dan moet heling kom in ons land, maar ons sit met self-righteousness. God kan nie ons dorp genees as ons nie in sy wil kom. God kan nie ons skole genees as ons nie gaan wys wie Jesus is. Hierdie land het Jesus nodig. En ons kan Jesus praat en Jesus sing en ons kan Jesus verkondig, maar as ons lewe nie vir mense gaan wys wie Jesus is nie. People need to see Jesus in our lives. En ek sluit af. Daar was 'n prediker, Mike Wankie. Baie jare terug was 'n geestelike komediant, prediker. Sy hoofbediening was in tronke en gevangenisse en hy het baie met mense gewerk wat
verkrachtings gedoen het en al daai tipe lelike dinge. En ek onthou een van die boodskappe, as 'n jong seun luister ek na hom en hy sê, hierdie ding, dit is maklik om vir iemand in die kerk te sê, I love you. Maar gaan bedien 'n man wat agter die tralies sit, wat 'n 6-jarige verkragt het, wat nie Jesus geken het nie, en wys vir hom die liefde van Jesus. Hoekom? Maar God wil nie hy moet hel toe gaan nie. Wat hy gedoen het is nie iets wat God ligtelik opvat nie. Maar as God kan kies, wil hy nie hê dat daai siel moet hel toe gaan nie. Dit is maklik om iemand te vergewe wat 'n R20 gesteel het. Maar as iemand vermoor het, dan is 'n verhaal van 'n vrou, 'n ware verhaal van 'n vrou in 'n land waar dan baie geweld was en hierdie klomp mense het in hulle huis ingestorm en hulle het pangas en goed geslaan. En terwyl sy daar op die vloer lê gewond, toe sien sy hoe haar man langs haar sterwe. En hulle het toe van hierdie jong ouetjies gevang en sy het met die een wat haar man doodgemaak het begin bedien in die tronk. En sy neem hom aan, gee vir hom 'n education. En sy maak hierdie jong seun groot soos haar eie kind. Maar hy het haar man vermoor. En die ding is hy was in sonde gewees, hy het nie beter geweet. Maar toe hy Jesus leer ken, toe kom God en hy verander 'n moordenaar in iemand se kind. En ek wil vandag vir jou sê, ergens daar buite en ergens in jou lewe is daar iemand wat Jesus nodig het, maar ons kyk na die uiterlike en ons sê nee, nie hierdie ou nie, of nie daar die ene nie, maar gee vir my eerder iemand wat makliker is. Ek praat hard vanmôre met jou, maar hierdie wêreld is stikkend omdat Jesus afwesig is. En as ek praat van afwesig, praat ek van ons wat Jesus moet wees daar buite. Staan op jou voete saam met my vanmôre. Praat dat die orkes na vorentoe gaan kom so lank. Ek wil vra daar waar jy staan, wat jy net vir die Here vra, Here maak my meer soos U en minder soos ek nie. Maak my meer soos U, Here. Gee my U hart. Leer my om U te wees. Leer my om Jesus te wees. Here, dit is nie maklik nie. Maar ek wil soos Jesus wees. Ek wil soos Jesus wees.